Ek het die week 'n ou bekende storie raak gelees en ek seker baie van julle het dit al gehoor, die verhaal van 'n hoender en 'n vark wat in die straat afstap en verby 'n slaghuis stap en die hoender sê vir die vark, kom ons stap in, dan maak ons 'n bydra. En dan die vark sê onmiddellik nee, want jy maak 'n bydra, maar ek raak betrokke. Ek gee opoffering, iets vir myself. Vandag se tema gaan oor verbintenis, oor wat dit beteken om committed te wees, om werklik jouself te verbind tot iets. En ek het so met iemand gedeel hierdie week hierdie storie en toe sê die persoon vir my, 'n wyse persoon sê vir my, onthou net, dis kom jy nooit die vark is nie. Jy commit jouself nooit so baie dat jy op die einde van die dag die byken word nie. En ek dink hoe meer mense dit verstaan, hoe meer mense verstaan dat as ek iewers commit aan die Here en betrokke is in die samelewing, dan hoef ons nie byken te word nie. Net hoef jouself nie so te gee, dat jy totaal al jouself opoffer nie. En vandag dan so 'n bietjie net iets oor dit. Ons sluit ons tema af, aan die tafel ons waardes, die 40 dae wat ons gehad het, dit in die week klaargemaak. Ons hoop dat julle dit geniet het, dat julle iets geleer het daaruit, dat julle beter verstaan van waarheen ons as gemeente op pad is, wat ons wil bereik, wat ons droom is. En dalk vir julle wat nie die laaste ruk in die eredienste kon wees nie, of wat dalk 'n besoeker is vir die eerste keer, of 'n kuiergas is, net so 'n bietjie van wat is ons uitkomst van die 40 dae gewees, ons verbintenis met die 40 dae, ons wil waarlik begryp hoe omgee gemeenskap lyk, funksioneer en moet groei. Dis wat ek en Johan in die leierskap werklik beleef, die Here met ons mee besig is. Is hoe wys ons al hoe meer liefde vir mekaar en ons glo dat dit die strategie is. Dis die plan. Hoe meer ons God se omgee beleef, hoe meer sal ons dit uitdra na buitentoe en hoe meer mense sal wil betrokke wees by hierdie deel van die uitgee. Nie net ontvang nie, die deel van die uitgee. En vir dit het ons gesê dat ons in drie verhoudings leef. Ons lewe naby aan God, dis die belangrike een, dis die primêre een aan die tafel, ontmoet ons die Here. Ons leef saam met mekaar in die tafel en dan verander. En dat ons daar ons 6 waardes wat ons uitgestip het, wat ons klaargemaak het verlede week, ons sê dat ons wil aanbid, dat ons groei, omgee, dat ons 'n roeping het, dat ons wil getuig en dat ons wil feesvier saam met mekaar. Dis ons 6 waardes en ons glo dat as ons hierdie goed doen en leef en inoefen, dan sal ons omgee harte al hoe meer sigbaar word vir mekaar en ook vir die wêreld hier rondom ons. En ons het mekaar gesê, kom ons sit saam in die tafel. En ek wil vir julle dankie sê, en ons wil vir julle dankie sê, as jy aan die tafel gesit het, en al het jy nie, dankie dat jy nog steeds luister en betrokke is, dat jy nog steeds bly groei. En daarom wil ek begin nou met die vraag hier daarbo, en om een of ander rede, lyk hy baie kleiner, so ek hoop julle kan hom lees, dink jy die rekenaar verander bietjie die tekst daar. Kom ons raak stil met die volgende vraag. En dan gaan ons 'n lied sing, ons gaan staan vir hom soos 'n wildspok, kan hy opstaan, ons gaan bly staan vir die fotum, daarna gaan ons ons tweede lied saam sing. Verlede week het ek vir julle gevra, wat beleef jy nou om die tafel? Die vraag wat ek vandag vir julle wil vra is, wat hoop jy om te beleef? In jou eie lewe saam met die Here? Wat is jou drome? Wat is jou hoop? Wat is jou hoop vir ons gemeente? Wat is jou hoop vir ons gemeenskap? Vir jou eie familie, jou gesin, jou huwelik, jou werk, jou punte by die skool, maats, wat is jou hoop? Kom ons raak stil voor die Here, en dan vra ons dit vir mekaar, alwyn so 30 sekondes, dan kan jy maar begin speel, asseblief. O, genele, ok, maak jy lusant voor en toe kom. Okay. Skies, communicatie gapping, jy speel die 2-1, ok, dankie. Hulle het hulle self verbind in die proses, so ons gaan aan met dit, dankie. Kom ons raak rustig.
Vir laaste keer ons voetum van die reeks aanvangswoord Psalm 23 vers 5. U berei tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Geliefdes, mag jy in hierdie oomblik glo en beleef dat die Here homself aan jou verbind. Hy verbind homself deur sy liefde, die genade van die Seun en die kragtige werking van die Gees. Amen. Ons het in ons gemeente die gewoonte om die kinders vorentoe te nooi. Ons het vir die laaste 6 weke gedoen wat ons 'n lekker opvoering gehad het, wat ons so 'n bietjie geleer het hoe lyk Jesus. Julle gaan in die katekese klasse gaan hier vandag bietjie dit alles saamvat, maar vir nou wil ek gou met julle so 'n bietjie gesels en vir julle vra om asseblief vorentoe te kom almal. As julle nou klaar is, gaan die kinderkerk kinders almal wat klein is, gaan saam met Tannie Christine hulle. Christine, help my gerus van 4 jaar af, nee.
4 tot graad R, kan saam met Christine hulle gaan, en dan gaan die graad 1 tot 3's gaan na die ou waanhuis toe, en die rest gaan na die ou stalle toe. Môre maats, sop nie vir die water asseblief, anders gaan julle sopnat wees. Oeps, as water in jou. Een babetjie gaan gedoop word net. Baie welkom in die doophouers. Jammer, ek het heel te maar vergeet om vir julle welkom te sê. Ja, Christo, baie welkom, Natasha ook. Ons gaan nou by die doop ook uitkom. Sy maats, amper vakantie, nie? Nee, julle lyk jy baie opgewonde oor die vakantie, nie? Is julle nie? Wie is opgewonde oor die vakantie? Ja, ek is baie opgewonde oor die vakantie. Nee, eindelijk ook nie, want nou is die kinders by die huis. Moet nie vir hulle sê, ek het gesê nie. Ek gaan vinnig iets met julle doen. Ons het die laaste 6 weke gesê dat ons wil weet hoe lyk 'n kind van Jesus. Nee, want het ons al die klere aangetrek. Maar nou is die vraag, wat moet ek doen om werklik soos 'n kind van Jesus te lyk? Want as ek weet, ja, jy moet meer in hom glo, is een baie mooie antwoord, ja. Jou Bybel lees, sien, hulle verstaan nog nie een retoriese vraag nie. Ek gaan julle nou kans gee, okay, nie gebastig, nie klaarmak. Hou julle sê goed vir die klas, dis dankie Pietie. As ons sê dat ons moet vir Jesus bid, en dat ons omgee vir ander mense, dan is dit een ding om hierdie goedjies te weet. Maar is iets anders om het te doen, nee. En om iets te doen, beteken dat jy moet kies om dit te doen. As mama vir jou sê, maak op jou bed. Jy weet jy moet jou bed opmaak, maar jy moet kies om die bed te gaan opmaak. Het gaan nie vanself opgemaak word nie. So jy moet daai besluit neem. As daar een suigstof op die tafel hee, mama het vir jou gesê, mag nie hy suigstokkie vat hee. Maar mama is nie daan en hy suigstokkie lyk baie lekker. Wat maak het jy om nie vat nie? Jy moet kies om dit nie te vat nie. Okay? Jy moet kies om die regte ding te doen. En dit noem ons groot mense om jouself te verbind aan iets. Kan jy die groot woord sê om jouself te verbind? Die Engelse sê dit baie mooi, jy hou ons van Engels, om jouself te commit aan iets. Nou, ons gee vandag vir julle geskenkie, en ek wil vir die borge, hulle is albei vanoggend in die kerk, wat het vir ons geborg het, sal ek sê hulle wel anoniem bly, maar baie dankie vir ons borge. Julle kry vanoggend so 'n sleutelhouer, elkeen van julle. En op die sleutelhouer is die kerk se logo, en agterop is ons 6 waardes. Nou, die vele wat nog nie kan lees nie, mama en papa of ouma of oupa moet dit, of broertjie of sussie kan dit vir jou lees. Maar hier is al ons waardes, en jy kan hom aan jou skooltas vastsit, of in jou pennesakkie, of daar kan 'n huissleutel, so dat jy altyd kan onthou, as ek 'n kind van Jesus wil wees, dan moet ek dit leef. Maar nou, wat is die keuse? Sien hier die ringiekie? Dit is vandag vir my die teken van die keuse wat ek maak om dit vast te sit aan myself. Die teken van my commitment, my verbintenis. Nou trek gou vinnig daar. Trek hom gou. Trek hard. Trek. Toch julle sterk. Wag. Jy te laai. OK, wag, hy uitgeskuif. OK. Kom, ek gaan gou vinnig trek net. Wat gebeur? Hy breek. Want my keuse is nie sterk genoeg nie. En as iemand by die skool vir my sê om iets verkeerd te doen, dan neem ek vinnig die verkeerde besluit en ek vergeet wat het is om 'n kind van Jesus te wees. Ek vergeet van my commitment, my belofte wat ek maak. Hy swak. Maar as ek 'n sterk ringetjie aansit, dink jy hy gaan maklik loskom? Nee, jy gaan baie sterk moet trek om hom los te kry. En ons moet 'n sterk belofte maak aan die Here. Luister gou julle twee. Ja, dit is nie 'n mooi commitment nie. As ons 'n sterk keuse maak, dan is dit baie moeilik vir iemand om dit af te trek, nê? So jy moet vandag kies om te sê, ek kies
om myself te commit aan die Here. Maar nou het ons iets anders nodig. Ons het die Heilige Gees nodig. Want ons kan nie op ons eie hierdie moeilike keuse maak nie. Net die Heilige Gees kan het maak. Nou, wat is een van hierdie hakkies, dink jy, is die sterkste? Wat doen mens met die hakkies? Ja? Hierdie een, maar wat doen ons met die hakkies? Jy sal het vast aan jou, die ou ooms, sal nie iets wil verloor, hakkel om in die belt, nee. Nou, as jou verhouding met die Heilige Gees swak is, dan kan het ook makkelijk breek. Want hierdie ringiekie kom aan hierdie klippie. En dan sê ons, my keuse is net so sterk soos my verhouding met die Heilige Gees. En daarom moet ons groei. En wil ons nie 'n klein commitment hê by die Heilige Gees nie. Ons wil 'n huge commitment hê met die Heilige Gees. Kijk, jy gaan weird nie, jylle gaan dit nie kry nie. Dit kan jy self koop. Jy gaan nie ook 'n kleintjie kry nie. Dink jy die kerk is ryk? Jy kry net 'n sleutelkie, jylle kan self 'n klippie gaan koop. Ok, dis wat ek vra. Ja, jylle kry 'n sleutel. Impression steel, dit is nie 'n mooie commitment nie. Ok, so wat leer jylle vandag? As ek 'n kind van Jesus wil wees, dan moet ek 'n verbintenis maak, 'n sterk belofte maak aan die Here. En hoe sterker my band met die Heilige Gees is, hoe moeiliker is om dit los te breek van my af. Maatjies, ons moet 'n sterk commitment maak teenoor Jesus. Nie klein commitments nie, want anders gaan ons nie weet wat ons moet doen nie. Verstaan julle? 'N sterk verbintenis, 'n sterk commitment, belofte. Hulle gaan by die klas dit vir julle nog so 'n bietjie verder verduidelik. Julle kan klas toe gaan, ja? Ok, ek wil vir julle vra sommer, asseblief, luister mooi vir die mense by die klasse. Ja, julle sinkies. Nee, nie vingerwysie. Ons luister, nee. Kyk, kom, ons gaan klas toe. Dankie. Ja. Julle kry uit by die sonnaskool, ja. Ek wil vra dat Natasha asblief vorentoe sal kom en dan ook Christo wat hier voorsit. Dankie. Welkom aan julle familie wat ook hier is. Heerlik mooi aangetrek. Heerlik spoggerig. Ons het mekaar lekker leer ken in hierdie proses en ons hoop dat mens lekker pad vorentoe ook instap met mekaar. So dankie vir julle openheid, vir julle verbintenis ook tot hierdie proses en vandag is ons hier om seker een van die grootste sakramente in die kerk te vier. En daarom wil ek net so bietjie vinnig met julle gesels as ouers voordat ons die pragtige seentjie ook inbring. Wat beteken 'n verbond? Dis 'n retoriese vraag, julle het antwoord nie. Ek het in die gesprekke voor die tyd, Philip Popeer sê, dat verbond gaan nie oor wat ons vir God in die eerste plek kom beloof nie, maar oor wat God vir ons kom sê. Ons gaan in die eredienst ook so bietjie daaroor gesels vandag. En wanneer ons praat oor die tema van verbintenis as Christene, dan begin ons gereformeerde theologie, en dan word die theologie waarvan ons deel is, begin altyd by die feit dat God altyd die hand eerste uitsteek na ons toe. Dis sy liefde, dis sy genade, dis sy goedheid, wat vir ons in wil trek in 'n verhouding met hom in.
En elke persoon wat al gedoop is, al kan jy dit nie onthou nie, elke persoon wat dit oorweeg om hulle self te wil doop, elke persoon wat blydens van geloof afgelê het, moet hierdie onthou. Dis God wat die hand altyd uitsteek na jou toe. En baie keer vergeet ons dit. Baie keer dink ons dat die doop is iets wat, as ek dit nie doen nie, dan gaan God nie lief wees vir my kind nie. Daar is niks wat ons kan skei van God se liefde nie. Daarom is daar niks wat ons kan skei van God se liefde vir klein Reinhard nie. Niks nie. En daarom is dit deel van julle verbintenis om vir hom altyd te vertel en altyd te leer deur julle voorbeeld van wat dit is wat die Here vir hom kom wys het met die doop, van die Here se verbintenis aan hom. Julle twee het vir my gesê dat julle graag iets van julle eie verbintenis wil wys. En in die kerk het ons 'n nuwe gebruik, 'n nuwe liturgiese geleentheid waar mense weer van vooraf hulle self kan toewy aan die belofte wat God vir hulle kom maak het. En dit noem ons die doopviering. Dit is nie 'n sakrament nie, dis nie 'n oor commitment van die Here af nie. Die Here het homself aan julle reeds verbind. Maar julle het albei gesê dat julle wil baie graag julle self weer herinner aan God se belofte en weer herinner aan die dag toe julle julle eie belydenis van geloof afgelê het. Daarom wil ek vir julle die geleentheid gee om voor ons julle seentjie doop net julle hande in die doopbak te steek en net weer te onthou. Dis wat God vir my kom sê het, selfs al kan ek dit nie onthou nie. Ek neem aan Natasha, jy kan nie jou doop onthou nie. Selfde vir jou. Maar vandag wanneer julle dit doen, net hierdie ongelooflike herinnering, daar's niks wat vir my van die liefde van God kan skei nie. Daarom wil ek vir julle vra om op julle eie tyd, ek wil vir julle 'n kort gebed doen, na die tafel te stap, of na die doopbak te stap, net julle hande in te steek, en net weer herinner te word aan hoe lief God vir julle is. Kom ons bid saam. Terwyl hulle so staan, kom ons doen 'n gebed. Vader, U is 'n getroue God. U is 'n God wat U hou by U woord. En wanneer U een keer vir ons sê dat U lief is vir ons, dan is dit geldig vir altyd. Maar soms gebeur daar goed in ons lewens, neem ons verkeerde besluite, is ons band met U nie sterk genoeg nie. En dan is dit soms nodig om net weer te kom sê, Vader, ons is lief vir U. Dankie vir U verbintenis aan ons. En daarom wil ons net nou weer kom sê dat ons onsself verbind aan U. Dan wanneer hierdie mama en papa in hierdie oomblik hulle hand in die waterbak het en hulle herinner word aan hulle eie doop, mag dit vir hulle vul met nuwe energie, met nuwe liefde, met nuwe toewyding, sodat hulle dit vir hulle seentjie kan leer deur hulle voorbeeld. Mag dit wat hulle hier doen in hierdie oomblik elkeen van ons herinner aan die belofte wat U aan ons aflê, aan U liefde vir ons. Wil U vir hulle kom lei in hulle taak? Wil U vir klein Reinhard kom lei in sy verhouding met U, sodat hy waarlik, soos ons lees in Timoteus later, 'n man van God kan word. Dankie vir die liefde en die goedheid. Amen. Ek het volle vertroue dat julle in julle voorbeeld werklik die Here sal beleef en ook sal wys vir julle seentjie. En daarom wil ek graag hierdie volgende vraag aan julle vra. Ons het lekker deur die goeders gesels in die gesprekke en daarom is daar ook 3 vrae waarop julle dan antwoord. En ek is nou op die verkeerde plek. Ekskuus julle.
het nou toegegaan op my. Die eerste vraag wat ek graag vir julle wil vra. Is belai julle dat, hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het, en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort, en daarom is lidmaat van sy gemeente gedoop moet word. Belai julle dat die leer van die Oude en Nuwe Testament, wat ook in die belydenisskrifte van ons kerk vervat is, en die kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is. En derdens beloof julle om hierdie kind van wie julle die ouers is en die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Christo, jou antwoord? Ja. Natasha? Ek wil dan vra dat Reinhard ingebring sal word en dat ons dan die doop aan hom bedien. Ek dink jy lyk spoggerig, maar hy lyk meer spoggerig as wat jy het nie. Kom ons bring Reinhard nader aan die water en ons herinner hom aan God se genade verbond aan hom. Reinhard Lotter, ons doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige ewige God en Vader, ons dank U vir U genadeverbond waarin U ons en ons kinders laat deel. Ons dank U dat U ons deur die bloed van Jesus Christus van al ons sondes gereinig het, dat U ons deur die Heilige Gees tot lidmate van sy gemeente ingelyf het en ons tot U kinders aangeneem het. Baie dankie dat U hierdie waarheid deur die doop aan ons en ons kinders waarborg en bekragtig. Regeer in Reinhard se lewe deur die woord en gees. Dis ons gebed dat hy uit dankbaarheid uit die genade sal aanvaar. Kom lei sy ouers in hulle enorme taak. Dankie vir die verbintenis aan ons. Amen. Ek wil vra dat Johan sal kom. Henie, ek weet nie of jy wil geluk sê nie. Baie geluk, sê, baie sterk, baie geluk, sê, prachtig. Henny sê ook namens die kerkraad net vele geluk. Ons gaan staan en dan gaan ons vir hulle sing, laat hierdie seën op hul dal. Weer hierdie dokument teken agterop as getuie dat jy ook hier was. So na die tyd moet sit jou handtekening asseblief hier op. Dankie.
Ons gaan saam lees uit 1 Timoteus 6 van vers 11 tot 16. Vers 11. Maar jy, man van God, moet van hierdie dinge af wegvlug. Streef na opregtheid, toewyding aan God, geloof, liefde, volharding, minsaamheid. In die goeie wedloop van die geloof moet jy al jou kragte inspan en die ewige lewe as prys behaal. Daartoe het God jou geroep en het jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê. Voor God wat aan alle dinge die lewe skenk en voor Christus Jesus wat teenoor Pontius Pilatus getuienis afgelê het van die goeie belydenis, beveel ek jou. Voer jou opdrag stiptelik en onberispelik uit, tot die dag dat ons die Here Jesus Christus kom. Sy verskyning sal op die bestemde tyd plaasvind. Daarvoor sorg God, die goeie en enigste Heerser, die koning van die konings en die Here van die Heersers. Hy alleen besit onsterflikheid. Hy woon in ontoeganklike lig. Geen mens het hom gesien of kan hom sien nie. Aan hom kom toe eer en ewige mag. Amen. Ek het op die bord het ek 4 handtekeninge. Nou in my kop het ek vir myself gevra, wat is 'n teken van 'n verbintenis? En natuurlik is 'n handtekening 'n groot teken van verbintenis. As jy trou, maak jou handtekening. As jy doop, maak jou handtekening. As jy belydenis van geloof aflê, maak jou handtekening. As jy by werk begin, het jy handtekening. As jy cheque uitskryf, het jy handtekening. Nou, handtekening beteken dalk nie altyd iets nie, maar daar is handtekening op. Jy gee jou woord dat jy jouself verbind tot iets. En ek het so 4 handtekeninge hier op die bord. Al 4 is redelik bekende mense. 2 van hulle is, denk ek, handtekeninge wat jy nogal redelik kan vertrou. En die ander 2 handtekeninge is kontroversiële figure. Nie daarmee dat ek hulle nie vertrou nie, maar ek denk as genoeg bewys dat hulle kontroversieel is. So as jy hou van een van hulle, dan vraag ek verskoning, maar hulle is kontroversieel. Kan jy enige van die handtekeninge uitmaak wat daar is? Skies? Mandela, ok, sou jylle sê Mandela is a betroubare handtekening, a goeie handtekening of a kontroversiële een? Nee, dit is Nelson. Hy vraag wat Winnie is. Nee, dit is Nelson. Betroubare handtekening. Waar denk jylle is al een in die rechterkant, die tweede een, wie sien is dit? Ek is beindruk dat jylle dit weet. Donald Trump. Kontroversieel of vertroubaar? Jylle kan vir jouself besluit. Wat is al een links die derde een? Wie is dit? Wie sy aantekening is daai? Adolf Hitler sy aantekening. Betroubaar? Kontroversieel. En die een rechts onder? Rotgaarder? Koningin Elisabeth. Sy handtekening. Redelik betroubaar, sou ek sê. Die punt is dit. Een handtekening is net so betroubaar soos die persoon wat het neersit. Die persoon se gedrag bepaal die waarde van die handtekening. Die ouers wat sopas doop afgelê het en hulle eie doop weer gevier het, hulle handtekening is net so waardevol soos dit wat hulle gaan leer vir hulle kind oor die Here. Die voorbeeld wat hulle gaan leef. En vandag praat ons so 'n bietjie verder oor die tema. Wanneer verbind ek myself tot iets? En die eerste vraag is hoekom verbind ek myself tot iets? Nou hulle sê dat daar 3 tipe verbintenisse is wat jy kan maak. 3 redes hoekom jy jouself verbind tot iets. Die eerste rede is dat jy verplig voel dat jy jouself moet verbind tot iets. Met ander woorde, jy is by die werk en jy is deel van 'n maatskappy
en jy doen goeders, nie noodwendig omdat jy wil of omdat vir jou lekker is nie, maar omdat jy voel jy moet dit doen. Baie mense verbind hulle self aan geloof, aan Christendom en aan 'n kerk, omdat hulle voel dat hulle moet. Dis deel van hulle Christelike verpligting om hulle self te verbind. En dan beteken hulle handtekening gewoonlik nie baie nie. Die tweede rede is vrees vir verlies. Jy voel dat jy self moet verbind aan iets by die werk, selfs in die huwelik, aan 'n vriendskap, omdat jy bang is dat jy iets gaan verloor in jou lewe. Jy is bang jy gaan jou geld verloor, jou huis verloor, jy gaan nie kos op die tafel hê nie. So jy gaan elke dag werk met die vrees in jou. Baie mense verbind hulle self aan geloof, omdat hulle bang is dat hulle hel toe gaan, omdat hulle bang is oor wat ander mense vir hulle gaan sê, of oor hulle gaan sê, die oordeel, en daarom sit hulle handtekening op die papier, en dikwels beteken hulle handtekening ook nie veel nie. Maar die derde rede vir verbintenis is passie. Ek wil myself verbind, ek is lief vir dit, ek hou van dit, ek koop in dit in. Mense wat hulle self verbind aan Godse koninkryk, omdat hulle lief is vir God, omdat hulle God se liefde beleef, omdat hulle God se verbintenis beleef, sy handtekening beteken verskriklik baie in die koninkryk. Hulle sê dat in 'n maatskappy, that you most likely identify with the organization's goals and values, and you genuinely want to be there. Dis as jy met oor passie daar is, jy koop in. In jou eie lewe waar jy betrokke is op die stadium, weet ek nie wat jou commitment is nie. Dalk is jy in die skool en jy voel dat jy moet daar wees. Gaan nie vir jou lekker wees nie. Jy is bang wat met jou gaan gebeur as jy nie gaan nie. Gaan nie vir jou lekker wees nie. Maar skool vir jou lekker is en jy wil daar wees, gaan jy presteer. Op jou eie manier. Maar gaan iets gebeur. Hulle sê dat mense wat hulle self verbind aan iets, besit die volgende eienskappe. En die beeld van 'n huwelik is altyd baie mooi. Hoe lyk 'n huwelikspaartjie waar die mense hulle self werklik verbind aan mekaar, waar hy gedryf word deur liefde en passie, nie deur vrees of 'n gevoel van verpligting nie. Nommer 1, daar is loyaliteit. Hulle kan mekaar vertrou. Daar's volharding. Hulle druk deur, hulle gee nie op nie. Hulle is gelukkig, hulle lag, hulle is opgewonde om deel te wees van hierdie verhouding. Dit is vir hulle maklik om hulle handtekening neer te sit, want hulle sien uit na wat gaan gebeur. Hulle hou aan met droom. Ek net of jy hulle gevra, wat hoop jy vir ons gemeenskap en kerk? Mense wat hulle self verbind, omdat vir hulle lekker is, droom oor moontlikhede, oor wat kan wees. As jy by jou werk is en jy is verbind, en as vir jou lekker, dan droom jy saam in die maatskappy van wat kan ons doen. En jou huwelik is dieselfde. Hulle geduld en empatie. As dinge nie uitwerk vir hulle nie, hardloop hulle nie weg nie, want hulle koop in die groter droom en is passievol daaroor. Hulle is eerlik en reguit. Omdat hulle passievol is oor dit, kan hulle met empatie by die tafel gaan sit en vir 'n ander persoon sê, dis wat ek voel oor hierdie saak. Ek is nie lelik nie, ek is nie agressief nie, maar dit is waarin ek glo. Hulle is aanpasbaar, omdat hulle daar wil wees, is hulle aanpasbaar wanneer goed verander. Iemand wat moeilik is by die werk, die oomblik as hy sy kontrak verander of sy KPA verander, wat doen hy? Hy is difficult, hy skop die hakke in. Ek moes gister, en ek oordryf nie, ek moes 4-5 meter leer bo op 'n 6 voet muur sit en nog 2 meter klim in die boom in om my kat te gaan uithaal. Want die kat het vasgesit in die boom. Ek het al so baie oor katte gepraat van dat ek die katte gekry het. Wat doen die kat? Die kat wil nie inkoop nie, die kat skop voete, naals in daai boom vas. Ek is 20 meter in die lug en ek sien die see van my huis af.
en die kat sit net daar, wil hy beweeg nie. En dis hoe mense baie keer maak wat nie inkoop nie. En dan is hulle bereid om tyd en energie te gee. Om 'n opoffering te maak. Ons is Christene. Ons het sopas begin met die doop. As ons praat oor verbintenis, en verbintenis uit passie uit aan 'n organisasie, 'n kerk, dan moet ons begin by ons primêre redes vir hoekom ons verbind. En die eerste rede is oor God se verbintenis aan ons. As jy dit nie verstaan nie, as ek dit nie verstaan nie, as ek nie verstaan dat God in Genesis 17 vir Moses gesê het, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou en jou nageslag en hulle geslag. Dis 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. As ons dit nie verstaan nie, dan beleef ons nie die liefde nie en die passie nie. En dan beteken ons handtekening niks. Dan is ons keuses wat ons maak om te commit, soos hierdie klein sleutelringetjie. Dit breek onder elke stukkie druk, breek dit. Die tweede rede vir ons verbintenis is Jesus Christus se verbintenis. Jesus het met een doel aarde toe gekom. Met een doel. En dis om te sterf en op te staan en op te vaar. Dit was sy rede gewees, dit was sy motief gewees. En hy het homself 100% verbind in dit. Johannes 10 vers 17 sê vir ons die volgende: Die Vader het my lief omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit vir my af nie. Maar ek leer dit uit my eie af. Ek het die volmag om dit af te lê en ek het die volmag om dit weer op te neem. Dis die opdrag wat ek van my Vader ontvang het. Volgende keer as jy twyfel oor die waarde van jou handtekening, dan kyk jy na Jesus se handtekening en wat is sy handtekening? Twee gate in sy handpalms. Die spykers aan die kruis. Dit is sy verbintenis aan ons. En die derde rede vir ons verbintenis is die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat vandag steeds by ons is. Johannes 16 vers 25, dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle bly. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle in alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Die Heilige Gees is God se verbintenis van die begin af deur Christus tot vandag, tot in die einde van die tyd vir ons om as kerk te kan commit aan die taak wat hy vir ons gee. Die Gees is hier by ons, in ons teenwoordigheid, om ons te lei en ons op te rig en ons te wys wat die waarheid is, sodat ons handtekening iets kan beteken. Wat is Timoteus in die teks se verbintenis? Paulus praat met die jong man en hy probeer vir hom sê, hoor jy ou maat, jy beter jouself verbind. En dan gee hy hierdie volgende paar goeders. Hy sê vir hom, commitment beteken dat jy toegewyd moet wees. Nou hy gebruik hierdie voorbeeld van 'n wedloop. Dis 'n paar van julle wat mal is oor hardloop, wat julle self verbind aan iets soos die Comrades of 'n marathon of 'n halfmarathon. Julle weet wat dit beteken om jouself te verbind. Gewoonlik is julle verbintenis is daai betaling wat julle maak vir die Comrades, nie vir daai wedren. Ek het ingeskryf vir 'n fietswedren oor 'n ruk. Ek is nie lus om te oefen nie. Maar elke keer as ek dink aan wat ek betaal het vir die wedren, dan oefen ek maar weer. Want ek wil dit nie verloor nie. Toewyding, vriende, beteken om na te jaag. Om die persoon wat voor my is, te chase. Tot ek hulle vang. Dis toewyding. Dis nie om tevrede te wees om terug te staan en te gaan stap en stil staan nie. Timoteus
word deur Paulus aangemoedig, en dis letterlik die vertaling van die woord, om dit na te jaag met alles in hom. En dit vra dat hy alles moet gee. Al sy krag, al sy inspanning. En dit is 'n voortdurende proses. Dis nie 'n eenmalige ding, dit is konstant, aanhoudend, die heeltyd, tot hy leeg is, tot hy nie meer verder kan nie. Dit vra van Timoteus om gefokus te wees. Waarop? Die ewige lewe, die einddoel. Dit is die prys wat vir hom gestel word. Timoteus sê Paulus, byt vas, druk deur, verbind jouself, want jy gaan 'n prys kry, die ewige lewe, dit wag vir jou. En hier is die wonderlike. Dis nie 'n gegryp na die prys nie. Dis 'n eenmalige gryp. Paulus sê vir Timoteus, gryp eenmalig. Hoekom? Want die koninkryk is nou reeds beskikbaar vir ons elkeen. Dis nie iets waarna jy eendag gryp nie, dis iets wat jy nou reeds beleef, die passie, die liefde, die omgee, beleef jy nou reeds. Die koninkryk is reeds by ons. Gryp dit aan, hou vas aan dit. Dis is my ongelooflike beeld, ek hoop jy snap dit. Jy gaan nie eendag gryp nie, jy gryp nou reeds na dit. Dan hierdie, om 'n belofte te maak. En dan verwys Paulus na Jesus wat voor Pontius Pilatus staan, voordat hy sy handtekening in die kruis moet maak, en vir Pontius sê, ek is die seun van God. En dan sê hy, op dieselfde manier wat Jesus hier belydenis maak, moet jy ook jou belydenis maak ten opsigte van jou verbintenis. En dan die laaste een wat ons leer, die tweede laaste ding, skies, is om stiptelik en onberispelik te leef. Hoekom? Ter wille van die evangelie. Nie oor ons nie, die evangelie. Die goeie nuus. Die redding. God se plan. En dan hierdie laaste gedeelte om met 'n verwagting te leef. Nou ek het by die tweede en gesê ons moet alles gee. Nou die vir julle wat hardloop, weet jy raak moeg. As jy jouself nie pace nie, nê? As jy nie 'n ritme het nie, brand jy jouself uit. Gewoonlik sal Paulus die gedeeltes afsluit wat hy sê, aan hom kom toe die eer en heerlikheid. In hierdie gedeelte is dit anders. Aan hom kom toe die eer en ewige mag. Hoekom? Want Paulus weet Timoteus gaan moeg word. Maar God het al die krag. En daarom is hierdie bewoording anders. Aan hom kom toe al die mag. Ons het dit tot ons beskikking. Geliefdes, ons verbintenis as gemeente, dit wat ons glo as leierskap, ons wil onsself verbind aan ons visie, om 'n omgee gemeenskap te wees. Ons wil alles gee, en vertrou dat God vir ons sal teruggee wat ons nodig het om aan te gaan en te volhard. Hoekom? Sodat hy verheerlik kan word, sodat die evangelie behoue kan bly. En daarom maak ons belofte aan mekaar, en is dit nodig dat ons belofte aan mekaar moet maak om te sê, dat ons verbind onsself aan hierdie proses, omdat ons glo dat dit God se hart vir ons is. Omdat dit die evangelie is, om liefde te wys, om liefde te gee. En dis nie 'n commitment wat gemaak word uit vrees of omdat ons moet nie, maar omdat ons wil, omdat ons God se liefde wil deel. Dit gaan oor God. Ons moet 'n verwagting hê. En ons verwagting is dat hierdie kerk al hoe meer en meer bekend sal staan as 'n baken van omgee in ons gemeenskap. En ons is in so bevoorregte posisie om so baie mense te hê wat reeds hulle self verbind. Wat hulle self verbind aan God. Wat hulle self verbind aan ander. Aan mekaar. Wat liefde deel. Wat bydraes deel. Wat voorberei vir 'n bazaar wat voorlê.
En vir julle wil ons dankie sê. Dankie dat julle dit om die regte redes doen. Dankie dat julle inkoop in die droom, dat julle bereid is om julle handtekening op te sit, nie omdat dit gaan oor die gemeente, maar gaan oor ons Vader en sy liefde vir ons. Hou so aan. Hou so aan om jouself te verbind. En ek wil afsluit met die laaste opmerking. Soms worstel ons om te verbind. Soms worstel ek om te verbind in my huwelik, aan 'n oefenprogram, 'n dieet, my werk. Ek worstel om myself te verbind aan die kerk en aan Christendom en geloof. En hoekom is dit so? Nou die slim manne sê vir ons dat jy weer moet gaan dink oor jou hoekom. Hoekom kies jy jou huweliksmaat? Hoekom kies jy jou werk? Hoekom kies jy die kerk? Hoekom kies jy Christendom? En as jy dit weer oordink en verstaan waar dit gaan, dan kry jy nuwe energie, dan kry jy daai nuwe mikpunt waarna Paulus moet werk of waarna Timoteus moet werk. Die tweede een is, oorkom die ek is nie lus nie gevoel. Die voorbeeld wat die slim manne gebruik is, as jy oefen vir 'n wedloop, en jy moet die oggend 5 uur opstaan, jou wekker gaan af, dan sê jou emosies vir jou, ek is nou lus nie, my bed is baie lekkerder, ek sukkel verskriklik met dit, ek snoes vir 1.5 uur. Maar as jy inkoop in die hoekom, dan sê jou kop vir jou, dis nie 'n goeie rede nie, staan op. As jy wil opgee op jou huwelik, of jou werk, ondersoek jou emosies en vra vir jouself of jou emosies geldig is, en hoe moet jy dit oorkom? Die derde een is, linkervoet, regtervoet, asemhaal en herhaal. Baie van ons wil 'n mikpunt stel op 'n berg, maar ons vergeet dat daar pad is om by die berg uit te kom. Tree vir tree word die wedloop gewen. Tree vir tree word ons al meer 'n omgee gemeente. Tree vir tree groei jy in jou verhoudings. Herhaal die hele tyd. Tree vir tree kom jy deur moeilike tye en moeilike omstandighede. Linkervoet, regtervoet, asemhaal en herhaal. En dan die vierde een is aanvaar aanspreeklikheid vir jou handtekening. Aanvaar aanspreeklikheid vir die commitment wat jy gemaak het. Dis jy wat het gemaak het, niemand het jou forceer nie. Aanvaar aanspreeklikheid vir dit. Mag ons onsself al meer verbind aan God. Mag ons ons hoekom ondervind of ondersoek. Mag ons verbind wees oor ons passie. En omdat God en Christus en die Gees verbind is, Amen. Kom ons bid saam. Vader, daar is niks in die wêreld wat vir ons van U kan skei nie. Daar is niks wat die verbond en die kruis en die gees van ons kan wegneem nie. Help vir ons om goeie keuses te maak. Hoekom? Omdat ons dorp dit nodig het. Omdat ons dorp die evangelie nodig het. Omdat ons dorp uitkoms nodig het. Liefde, omgee, opleiding, toerusting. Ons gemeenskap kort vir U. Die omgee is sigbaar in die natuur, wanneer dit reën, wanneer die son skyn, wanneer ons asemhaal. Maar dit word ook sigbaar deur die kerk en gelowiges. Wil U daarom vir ons elkeen kom help in hierdie enorme taak. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Vriende, so 'n paar afkondigings en dan gaan ons ons laaste lied saam met mekaar sing. Ons kollekte by die deure gaan vir gemeentebediening vanoggend en dan volgende week gaan dit vir Jakkelsfontein of El
jare, El Petra, soos het voorheen bekend gestaan het, hulle is hier die rehabilitasiecentrum net buiten aan die dorp, kom ons ondersteun plaaslik, is van ons lidmaat wat betrokken is, daar ongelooflike bediening, so kom ons ondersteun hulle dan ook werkelijk. Dan, net vinnig noem dat, ons het saterdag bazaar, julle vrijdag aand het ons bazaar, ons begin so al 5 met ons verkope, is een speelpark vrijdag aand, en net om seker te maak, allemaal het gehoor, ons het besluit om ons gemeente eter die langtafel uit te skuif na latere datum, ons besef dat daar net te veel groot goed in die gemeenskap aan die gang is, een lichtskou, een golfdag, en ons het net gevoel, ons wil nie competeer nie, ons wil feest vier, het gaan nie vir ons oor die geld nie, het gaan vir ons oor die mense aan die tafel, en daarom wil ons graag by ons 300 mense uitkom, so ons gaan op 'n ander datum dit met julle communikeer. So hou aan beplan, as jy reeds beplan het, hou aan droom saam met dit, as jy nuwe persoon is, kom sit saam aan die tafel, van ons die datum vir julle gee, maar ons soek julle allemaal vrijdag aand, 4:30, hierso. Asseblief, kom ondersteun ons, kom kuier saam, kom eet jou aand, eet jy, kom geniet het lekker saam met ons. Ek dink dit is al oor dit. Dan ook, net vinnig, ek wil graag in 'n stranddienst beplan vir einde van die jaar, kom ek sê nie gevinnig, dit is nie 'n stranddienst dat die evangelie gaan doen nie. Dit is vir hoërskoolkinders wat ons vir 3 dae Paternoster toe gaan en gaan speel met die lokale kinders vir daar is. Ons gaan sokker speel, ons gaan touchrakkie speel, ons gaan volleyball speel, ons gaan vir hulle poppenkas aanbied, ons gaan vir hulle eetgoed uitdeel, soos 3 dae lekker op die strand saam met vriende, kom asseblief, sit jou naam op. Julle jong mense ook wat in die gemeenskap is, kom ondersteun ons. Kom ons sluit die erediens af, ons gaan ons 40 dae lied sing, U is die lig wat deur die donker skyn, U is die een wat duister laat verdwyn, skyn in ons harte, dryf die donker uit, skyn in ons lewens tot in ewigheid. Kom ons staan. Sluit af met die prachtige woorde, ons bly by u tot in die ewigheid. Wat 'n prachtige verbintenis. En mag ons met dieselfde gedagte uitgaan. Mag ons dit doen, omdat ons weet,
dat die liefde van God ons Vader, die genade van ons Heer Jesus Christus en die kragtige werking van die Heilige Gees elke tree van die wedren saam met ons is. Amen.